beste wedstrydplan van alle tye. Nou ons weet dat elke span word ons voor die tyd deeglik ontleed deur sy eie mense en dan ook teen die teenstanders. So dan weet jy wat jy wil doen daai dag en die teenstanders het min of meer idee wat jy gaan doen, so hulle berei hulle voor daarop. Maar die beste wedstrydplan wat ek nog in my lewe gehoor het of van gelees het, was in 1970 toe die, dis nou juist Johan van Pier wat nou hier die kenner is op daai gebied, wat die Griekwas teen die Blou Bulle in die eindstryd gespeel het daar in Kimberley. En die afrigter was Ian Kirkpatrick. Hy was ook 'n Springbok geweest. Hy het so 13 toetse vir die Springbok gespeel, loskakel as ek dit reg het, en dan was hy in die tyd van Hansie Broos, dis hoekom hy Broos, dis hoekom hy nie so baie gespeel het nie. En dan was hy so op die ouderdom 40, 1970 was hy nou die Griekwas se afrigter geweest. Nou word dan nou, is nou 'n game plan of 'n wedstrydplan word daar toe nou bespreek, en hulle het ook maar nie geweet dat met die bloues, ligbloues te maak met noodonsval nie, want dit is 'n fenomenale span. Ek dink hulle was in alle opsigte moes hulle die wedstryd gewen het. Nou ons weet, die geskiedenisboeke sê dat die Griekwas het daardie wedstryd gewen. Nou hier is hulle wedstrydplan wat hulle gehad het, en dit moes definitief gewerk het. Toe hulle daar in die kleedkamer sit, het ook Patrick te praat met die manne. Toe sê hy, manne, julle moet nou so speel dat die bal in mannetjies se hande kom. As die bal in sy hande kom, dan moet julle net almal saam met hom gaan speel. Gaan net saam met hom en dis die wedstrydplan. Want hy sê toe die rede daarvoor, hy sê want hy weet nie wat mannetjies met die bal gaan doen nie. Sy spanmaats weet nie wat hy met die bal gaan doen nie. Sy teenstanders weet nie wat hy met die bal gaan doen nie. So enigiets kan gebeur. En as mannetjies die bal het, so dit was hulle wedstrydplan geweest. Speel net saam met mannetjies. En mannetjies kon jy nie, was onvoorspelbaar. So jy moes net naby gewees het. As jy weer die bal uitgee, daar het jy 'n wedstrydplan. Dit het gewerk. Is dit nie ongelooflik nie? Fenomenaal. Ek dink mannetjies Roux is een van daai spelers wat die vermoë gehad het om net eenvoudig span uit mekaar te hardloop sonder dat eers aan iemand raak of iemand wat hy weet nie wat 'n kat het by hom verby is, hy weet net mannetjies Roux is verby. So 'n tipe speler was hy geweest. Nou ja, game plan of 'n wedstrydplan, gee die bal vir mannetjies Roux. Ek dink is absoluut briljant.